Oké, let's go. Episode 69 van die Vermaak en Praat podcast. Een podcast waar jullie vermaak en waar ons lekker samen praat. Ik weet voor een feit, jullie hebben gehoord in de achtergrond. Hij kan wat daarin. En dat is ook om onze dag in sneeuw van dag. Ik praat ook karren. Ik weet, na die episode geloof ik, gaan bij meer vrouwmensen followers krijgen bij Jules. Want die mannen gaat gewoon zeggen. Aflaf me geen. Yes. Veel big was één voor mij. Maar ja, die episode 69 van die Vermaak en Praat podcast. Een podcast waar ze vermaak en waar ze lekker samen praat. In Oost in die Westkust, nee. Waar alles bij je lekker is. En iets wat bij je nice is in die Westkust. Als die karren. Ja. Ik was één dag in die baai geweest. Toen rijd ik ingekomen in die baai. Toen rijd ik net zo voor, daar voor die veld. Daar bij Grasbergje. In Westkust gewoon. Ja, maar aan die linkerkant. Ja. Dat is wat die andere brief. Ja. Toen zie ik maar oké. Ik sta voertuigen een paar keer en die mannen wat video's en wat foto's verstaan. Maar ik weet dat ik zal die kans en de gelegenheid krijgen vandaag om mijn mannen te ontmoeten op die podcast, ne? Want ik kon zien toen alles bizar. Jij was daar? Ik dacht, bij gaan rijden. Ik had zo gehoord, maar ik kan ook inkrijgen. Ik heb later die, daar de video's ik niet gevangen man. Maar oké. Aan de veel linkerkant, ne? Zoals ik zei, hij komt net schiet als langebaan geween. Zoals je hem hier ziet, dat langebaan geween, ons, ne? Voordat Jules tot daar gedaan. Langebaan boer, bro. Yes. En dan met andere co-host, mas heb je gezien op Facebook? Daar heeft foto van jou met die army kleren aan, die comments. Besef je dat jouw foto viral gegaan? En wat aan gaan Like, seriously? Gaat voor Facebook om. So man op social media nowadays. Ze zijn een soldaat. Kijk voor haar. Ik zie jullie, maar you Kijk voor haar. Voor ik haar voor je introduce, guys. Ik wil eens even gaan op haar foto. Like, for real. Kijk voor haar, die comments. Jullie gaan army toe. Ik was zo was kop geweest. Hoekom? Ik aan Is it a good thing? Is it not a good thing? Maar zei je aan me doen, Ik is een goede strategist. By the way. eens moet je kijken, als ik een goede strategist laat. Ik ben niet zo'n goede besluit wat persoon om nou. Ik stem. Ik wil aan zo aan me toe, mijn bro. Nee, maar die conflict met moest nou. Hoe dat Jules het zijn droom meegedeel. Ik droom, wou ja. graag rerig een uniform wees. Dus zelfs de kant. Kom je er? Ik krijg nog niet like joh. Ze moest op je foto's aan. Ik wil graag voor haar introduce, guys. Niet zeggen, die zijn foto's, dat is makkelijker. Dus zie je, Ja, ik is ik ga like voor de zeer boos, ik wil het niet zien. Is het daar zo? Wat Dat zie jij. Oké. damn, to wanneer was die conversations? Where were I? Ga nog aan. Genade. Waar als ze zich behoorden toe. Oké, laat me kijken. Gewoon. Oh, ze gaan overgaan. Oké. Zoals het. Dat was 9 maart, ne? De posten met die foto. Ik ga het zetten in die video in. Waar ze met daar aan mijn kleren is. Oh. Ne? Maar die foto is zo. Hij is op een ander level, ne? Die foto is zo. Kooi en zo. Laat mensen moeilijk geloven. Maar nou wat zo mij interessant is hoe alle van haar in die comment section uit elkaar is kreeg. En ik kan niet geloven dat ik die gezien heb. Ik is bij comments lezen. Stem ik ze ze gaan behoren toe. Poei ook. Waar is je aan de ene keer? Ja. Ja, man, Frank Pina zei, kan je geloven wat die aangaan niet? Mensen, dat is niet al douche of kwaad niet. Die principles in the ANC government, they have no principles or honor. We are former proud soldiers, value our history. You're beautiful, but one day if you can set out an operational or field. Ik stem samen. Bernard, Maar het is waarheid. Bernard zei, die ouderdom. En dan al zo moeise rang, belachelijk. Wat ze kennis heeft zij nou al. Precies. Meer generaals als troepen en constabels in die macht. Zoek. Maar ik dacht, ik kan niet geloven dat ik niet gezien. Sanjay voel die country as safe as ja, gezien als die minister of defense daar. Daar voelt ja. Ja. Verstaan je? En dat is wat ik man try say. But Ostiala mutiala anders wat de soldaten. ik kan dan zeggen, I'm raising giants. Maar hoe je eigen was.
Ik kijk meer, ik eet niet meer tijd voor social media. nie, Maar ja, honestly. langs Brother Jules, the one and only corporal, Yes. is Marialda. Vir my né? raad, vir my baie dankie. En dan guys, ons gasten voor die dag, né? Hulle het al die pad van Saldanha by, né? Hulle het Come on. hulle eie groep, of ek sê social club, ek noem het social club, né? Bekend as Content Hub op TikTok, né? Ja. As julle op Facebook ook, Nog op Facebook, Nog op Facebook, en op Instagram is dus. op Instagram. Okay. Alright. So hierdie twee manne, né? Hulle is vandag verteenwoordigers van Content Hub, as 'n sosiale klub in die Weskus. Maar voor ik verder ga, ik ga nog wel hulle twee kans geven om hulle self voor te stellen. So ja guys, die vloer is julle se. Also ja, ik is Lucien Jacobs van Content Hub, Plein Saldanha. Ik is nog op school, die jaar matriek. Dat is maar, ja. Dus ik is Tyron Telling. Ik is ook van Saldanha en ik is nog wel klaar met school Rakia. So ja, ik doe ook maar die dan. Dan, oké. Ja, kom hier dan. Welkom. Dank je. As julle twee die enigste members van die social club, was er nog ander lede by? Om eerlijk te moeten wees, nee. Hmm? As sy kan al verstaan. Hmm? Ik ondersteun vir hom, Hmm? maar het gaan selfsugtig wees aan my om te sê dat het net ons twee is. Verstaan, ons is nou wel die hoofkarakters, sal ek maar nou sê agter die storie, maar as ook baie ander mense wat vir ons help om dit te doen wat ons doen, verstaan. So ek wil net graag sê as het nou is dat ek sê dat ons twee is die hoofkarakters daarso, is mense en hulle weet wie hulle is wat vir ons help om die ding 'n realiteit te maak en te Okay. help aan. Okay. Baie mooi gesteld. En hoe het begin, Lucien? Hoe het gekom die idee? Hoe het jy gekom met die naam en hoe het begin dat jy nou stig of hulle? Oh Voilà. ja, zo, dit zo begin. Ik was bij de huis. Toen ik jaar geleden stuurde mij aan de bravo mijn boodschap. Kom om naar mij toe. Het zit ik aan doen. Hij zet mij een paar video's van karren en zo. Toen zei hij maar, hij doet ook, hij schiet ook zo video's van zijn karren en zo. Toen zei ik, nou, ik stel belang man. Hij is om die dingen te doen. Elke dag als ik zo uit de school kom, dan ga ik tot bij hem. Schiet dus een paar video's. Achterna toen ik mijn e-account op gemaakt, maar toen ik mijn para uit de pinsreed, zijn naam is Abu. Nou, uit de pinsreed, nou, uit eerste spinsen en dat ze, toen begon dan schiet ik video's op zijn kar, eerste. Ja, dit video's op zijn kar. Achterna, maar die account was eerste, Pins Mafia. Sinds ik die account zijn naam, dan kon ik dat dank ik wacht, dat ik die naam op buiten kan krijgen. Van ons viskerskennis, om te zien wat ze kan doen. Toen ik die dangen, is die kar moest nou geschiet. Sinds ik die naam Content Hub toe. Ga je de mensen die eerst er waren van Content Hub. Oké, ik nam niet bedankt, anderen gaan. Toen het de tijd gekomen wat ik voel, ik wil wel meer. Ik druk naar mensen toe, wil het vragen, mag ik mij elkaar schieten? En als het een geschik is voor jou. En dat het later aan zo'n realiteit geraakt, dat het die mensen het achterna van mijn boodschappen gestuurd. Hij goeiedag, zei ik is dat misschien, nou, kan wel jullie niet helpen, mijn kaars schieten. En ik heb dit, dat besef je, maar ik heb het later al besef, ook in die naam, hij komt uit, maar het gaat niet hier, dat zo gauw gebeuren. En daarvan had het dus zo een klingnaampje en zo daarna bij. Smart. So there's no net by. Dat is nog niet, Currently. ja, is nog niet aan die baie en geskiet nog al. Maar die naweek gaan we naar een Soto in die Kaap en Kodoot. Yo, that is nice. Smart. Ik word eens in matriek nou, hoe juggle jij? Matriek is een baie belangrike jaar, is examen, Ja, en soos ek vir hom gesê het, ja, ek gaan dit nou die week van ons het laas ek begin. Ek het gesê aan niks content skiet hier, maar nou net eerst op die boeke fokus. Na dit, dan gaan ek weer met ding aangaan. Soos ek het nou klaar 4 mense wat ek moet skiet, as ek nou klaar maak met examen. En ek het al nou gesê, as die fout, ja. In jouw shooting, is het free of hoe werk het? Daar is het dan, allemaal dank is geld, ons van niet. Is het? Ons doen het van niet, ja. En ik denk dat mensen beseffen altijd dat die persoon achter Content Hub gaan scholen. Ze verstaan. Oh, wow. So, alle dank as iemand is 'n groter persoon wat nog als niet zo is, maar ons moet zeker maar aan die vorentoe gaan, moet ons iets kan uitwerken wat voor ons ook kan op het einde van die dag kan helpen, want Peter Wise van ons doen nog holding suits, True. maar dat zal ons uitwerken op een later stadium, ja, want het kan niet te laat is ook, ja, Nie meer nog. Het julle al julle business geregistreer? nog meer.
Okay. Iemand het vir ons nou die aand gesê, ons het, van was het? Donderdag aand, ja, toe het ons een video geskiet op Hondas. Ik weet niet of we Howard kennen. Toen hij volgens van mij gezegd, hij heeft me mooi gekijkt en goed is om te maken. En hij had gezegd, ons Canadese ook, ja. Kan ik inkomen zo. Die ding is die nu, die reden ook om ons nog u op die stadium ook omdat het is nog een nieuwe stadium verstaan. Maar die type aandacht wat ons nog wel krijgt voor die kort tijdje wat die channel nou aan die gang is. Ons het dit nie verwag nie. Verstaan? En ek dink hy is hier geval met nie net in karre skiet of wat ewe nie. Want ewe jy in 'n ander fase van enige ding wat jy aanpak en gaan. Daar gaat 'n stadium wees wat jy nou moet begin adjust, wat jy nog gaat begin om te groei. Ander dinge aan verstaan. So dit is waar jy nou is. So al hierdie dingetjies probeer ons nou uitfigure en so. En ek wil sê lots, dis baie mense skrik aan as ek sê kennis van karre nie. Soos ek weet net, okay, daar is 'n toy, daar is 'n VW, daar is 'n Benz, daar is 'n BMW. Dis al ek. So content daar, miskien is ek baie naïef of ek weet nie. En ek hoor jy skiet karre. Yes. En ek sien daar so staan ook en dinge so en as pump ook. So content daar, is dit net die naam van wat jy doen of is dit 'n is dit as 'n stance dan as of want ek verstaan nie soos wat doen julle Distance. sien julle kar en dan shoot julle die video's of wat behels die content up. Ja, okay. So content up as die naam, né? Maar waaroor die kanaal gaan vir nou. Verstaan? Obviously hy moes nou langtermynplanne met die ding, maar die hooffokus nou is karre. Verstaan? Ons gaan nou nie enige kar skiet nie. Verstaan? Ons probeer om karre te skiet wat jy kan sien. Die ou het nie net effort in sit nie, maar soms baie geld in die kar sit om te kry tot op die stadium waar dit nou is. Verstaan? So karre as jy So jy gaan nie sommer enige Jan Raap in sy man se kar. Yes. Kom skiet net so jy moet werk en dis 'n design soos jy gesê het ook Yes. nou daai modify of dan is dit. Yes. Het hoef baie te wees, ja, maar Maar dit moet daarom soos lyk. man kan iets aan oog Man het effort ingesit, ja. Ja, En as ik vond ja. Sorry, en dan is dit amper soos as 'n fashion show vir karre. Yes. Soos daai Something like die that, idee wat ja. ek wil kry. As ek dit so noem, ja. Nee? 100%. Okay, alright. So 100%. julle shoot daai is wat julle. Yes. Maar ek sê nou die hele tyd, okay, maak die manne Die karre op. modify hulle, maak hulle karre op ook en dan shoot hulle wat julle wat doen het. Ja. Kijk, soos as ons nog mense wat hy gedeelte doen, verstaan, soos manne wat met mekaar modify, hy gedeelte doen hulle. Wat hy kom Okay. na die channel toe op einde van die dag, maar dat ek wil amper sê eindproduk. As dit Verstaan? klaar Also julle is. shoot die Yes, Klaar, die so. eindproduk. okay, nou verstaan. Het hoef nie noodwendig te sê, het is klaar nie, van sommige mense noem het een politica. Het hoef nie noodwendig klaar te wees met een politica nie, maar as jy voel as op een stadium, maar as hy is happy met het en whatever, dan kan jy moes nou obviously wel loose in contact en dan toen is het maar, ek denk meestal van die tyd is hulle uit te reik ook na mense toe. Maar het is baie makkelijk om uit te reik ook na mense toe, want het is local. Nou, as local nou verstaan, so ons interact met die mense, ons kry wel op plekke waar ons miskien op kuier en so. En dan hoekom sal die mense dan kom ons sê jy dat kwai kar opgemaak en alles doen, né? Hoekom sal ek want ek try nou die hele game van die kar culture verstaan. Yes. Né? So hoekom sal ek né my kar opmaak of my kar is nou opgemaak? Nou sien ek julle sê ouens wat content doen vir karre. So wat is my rede hoekom ek dan vir julle sal nader? Is dit dat daar is klaar 'n platform vir karre wat by mekaar kom om te shine. En dit dan as en julle kry net in om nog meer my kar te boost. Is dit die rede hoekom ek ouens soos julle dan nodig het? Ja, die ding is die soos miskien jy nou jou eie account wat jy jou eie goedes doen, maar nou sien sy klomp views, ja, maar sy wil elkaar amper soos op 'n level kry wat meer mense sien en op die account content op ons views kom as baie so. Ja, nee, ek verstaan die views beside ek maybe stel ek my vraag reg. Nee, ek verstaan daai dinge se. Maar ek vra soos dit is daar 'n competition somewhere behalwe
net hele waar ik dan weet, oké, Oscar maak ons op. Want ik vind, man, hoekom zal ik elkaar opmaken voor wat ze doen? En dus is daar zo'n geleentheid waar elkaar bij elkaar komt. Ja, dat is Ja, baie. kijk, Is die show wat hulle net op gaan. Dus pak en zo, Ja. Ik- En dan show and shine. Zo, Zo. Yes. Ja. Ik wil hij vragen en toen weer deel dus aan. Ja. Als je, hoekom zal ik elkaar... Als je verstaan, ik draai vragen. Ja, ik verstaan 100%. Hoekom zal ik elkaar interview en dan fase platform voor het. Ik wil hij vragen en toen weer deel is antwoord. Die eerste gedeelte is basis dieselfde soos klere aantrek. Verstaan? Om het nou eenvoudig te stellen. Zij gaat die innere kleren aantrekken. Van wat even kleren zij aantrekken is op personality. Yes. Verstaan? Dieselfde met een voertuig. Verstaan? Die voertuig verteenwoordig die persoon zijn personality. Verstaan? Want zeker die mensen wat hulle karre bijvoorbeeld gaat modifieren in thema van performance. Ja. Ik wil krap in die engine, ik wil krap in die exhaust, die type goed. Zeker die type mensen. En dan krijg je ouwens wat weer niet krap aan engine goed nie. Hij gaat niet een rampje opzetten, dat hij zo lekker police, hij wil hem niet mooi maken. En als ik wil afshow en wijs mijn fashion en krijg jongens zoals jullie. Yes, Je komt yes, shoot voor yes. mij en dat is wat ik Yes, vraag. yes, Ik yes. kan overstaan, ik Yes. waar jullie in pas. 100%. En dan die tweede gedeelte is moest nou dan die platform voor het. Verstaan? In die verleden was die spanning wat hij ouwens gedoen het op die puff en die as wel tabak bij. So daar was die platform wat mensen tijd het gehad, dat zal ik zeggen. Ik was nog baie klein uit het, so ik ken nie die hele setup nie, maar daar was die platform wat ons gehad het om karre af te sou. Verstaan? Sy trafiek op 'n Sondag. Sy gaat puff toe met die kar. Verstaan? Ons as kinders het groter raak daar so. En hulle sien, ja, ek wil eendag so 'n kar hê, Yes. of ek wil eendag my kar so maak, of ek kyk op na hy ou, verstaan? Dis wat daar was. En ek weet nie waar dit verkeerd gaan met die wet en wat nie, maar daar is, ek wil amper sê die wet is gekant 10 dae. Verstaan? Obviously, daar het goedjies gebeur wat mos nou onwettig is, mense het seer gekry en wat, maar dit is maar oral. Verstaan? Die land evens is nie 100% korrek, verstaan, maar spesifiek op die staans en hy, as dit 'n groot uitdaging vir ons om iets soos hy weer terug te kry, want hy culture is besig om uit te True. En ek kan onthou, gewoonlik by ons en mamas bring, ja, ek kom met triggers kyk, dan weet jy, na jy staan by die stofweg, kyk maar sy kar wat inkom, na dit weet jy, en jy wil op allemaal karraas toe, dan is al die karraas so, die mannen burn out, verstaan, dit was die ding gewees, en op 'n call, toe stop hy ook net, so nou, die wette kon in, jy mag met dit doen nie, verstaan, maar vir jou was het so wauw gewees, om te weet, Ja. maar triggers kyk, zijn die mensen kyk maar sy weet, na dit, allemaal karraas toe, die karre trip opbaar, so, en dat is dit nice man. En ik heb nou een post gezien, ik denk, hoe kan vandaag? Want iemand het post van Saldanha, ik denk in jullie hoofdweg, toen was hij een stukje pad daar, opvoert waar die kar had staan, normaal weer, en waar die mannen getuigen. Ja, dat op Facebook Op gepost. Facebook en dan, gepost, nee. ja. En ik denk, daar is weer wat ook. En even zo, hij nog zei, dus, daar was extra dingen geweest, zoals die Dinges Boys, ik kan het doen. Wat noemen hij, die Vegas Boys. Die Vegas, Las Daar Vegas, ja, maar het was niet zo nou niet. Daar is zoals ons wil die kennis dat ze goed praten, maar het was niet zo nou was Absoluut. ja, het lijkt zo wat daar is op een level die elkaar man. Maar hij was zulke dingen geweest, maar nog steeds was dat zulke type saus geweest. En ons kan verstaan, ik ga kijken die karren en ze kon zeggen, joh, ik wil zo'n kar in. En dat is een goede punt met die maken, die feit dat daar is niet zo'n platform mee. Nou is maar nog social media. En nou kan je onze hulle wat nou weer hy vir jou bring om te sê, okay, nou kan ek droom van my phone af, verstaan? Nou kan ek hy kry, ek kan hy visie kry wat ek hy dit kon gekry het om te gaan staan in die pad om mekaar te kyk, nou kan ek miskien op my phone kyk. En dis wat hulle ouens dit moontlik maak vir die kinders verstaan. So jy vat daai social media as wat jy nou doen. Yes. En die ding is, die almal is mos die is daar op TikTok. Want as jy nie huis is, sy kom in die huis, jou mind is net amper so, sy wil net op jou phone wees, meeste van die tyd, soos ons jong sien, so even, ek hou nie van leer, gaan met my phone gaan, TikTok, nou kyk sy die karre, maar, sy moet net later aan wees, sy moet maar nou net in jou boeken van sy. True. Maar die ouens met die show, wanneer was het verlede jaar, wat hulle by die multipurpose het? Ja, dus hou het so, Hij wordt onder normal, ja. Hy het nou weer, laas maand, in die maand, en het ook al so uit. Ja, ek dink hy is een van die top ouens nou.
in die omtes wat het ek so wil hê reg kry. En ek glo nie is maklik vir my, maar ek dink hy sien maar net op ons dat ek so wil hê reg kry om 'n purpose setup. Yes. So wat dit veronderstel is om te wees. En wat die culture nog aan die Maar dit nog aan die gang van ja. die lewe blou. Verstaan? True, ja. En ek moet sê hy in die laaste tyd en wat hy nog als baie uitgereik na Lusen toe en toe maar moet daar kyk en so. Smart, Om op 'n smart, ja, lekker vlak smart. te kom. Ik denk, ik en mijn collega een keer gepraat ook. Toen zei ze voor ons genoemd bij om. Ons ook samen along the line, ook lekker samenwerken. Maar ik weet soms is een beetje bizar man. Dus ik zei, hij doet bij jou staan. En een man besef in de carrière wat die type culture doen. In onze community zijn staan. Met ons omzet die met zulke positieve dingen staan. En voor jouw kar, voor een mans, als je trots zijn staan. Dus als ik mijn kar klim, als je kar lekker rijdt man, zij voelen het lekker. Als hij heel erg zelf verstaan. En die vrouwmensen nou? Die vrouwmensen. Die vrouwmensen, Zeker, man. hulle kan ook hulle hou ook van kar. Dank je. Paar van hulle, ja. Ek dink die platform hy was ook as vir mans. Verstaan, maar nou Lusen kan getuig as vroumense wat sy kan sê, joh, die vroumense kar is op 'n vlak. Verstaan, sy doen beter as baie ander mans. Verstaan? Hulle bou self. Hulle bou. Sy kry vroumense wat hulle kan elke week miskien vat vir 'n detail of elke maand vat vir 'n detail. Verstaan? As jy almal wat dit doen nie. Ja, true. Verstaan jy? True, Big up so die vroumense. True, ja. Baie, weet dat man. Zo is het maar als ons gaan bij beginnen. Ik zoek een army outfit, ja, hoor mij. Oh, die kar. Wat is dat wat je dit oortrek? Die rap. Ja. Ja, ik heb het Die ander gewoon meisie het nou gehad die met dag die 'n rap. kar gerep, ek gaan nou hier 'n video kry. Maar ze nou gaan maar aan En dan as jy so betrokke is in die category, man, kyk, so betrokke is in die shooting. Het jy liefde vir die jy moet seker maar liefde vir die kar. Soos die vrou En daar kan jy ook so Is hy gerap? goed te modify en kar Ja. en daai 100%. Maar as 'n leerproses, as 'n leerproses, jy kan niemand kan met my sê hy het met 'n ding begin. En hy sommer van die begin af was hy sommer gevaarlik of 100% na. As 'n leerproses, maar die passie is definitief wel. Soos ek het opgegroei in die jaar te na bou my enkel karre, spinkarre. Hy help ek om van klinks af. Soos nou, soos nou al verstaan ek kan, hy kan vir my iets gee om te doen, as sê vir my, dat maak ook dit reg, af weet ek al wat om te doen in 'n kar. So is 'n workshop op maar. Jy kan even jou eie South African show maak. Wat is hy ook wat in Amerika in Pump Your Ride? Ja. Maar wat weet je was daar? Maar ze doen waar, ons maar zo achter die kap van die bij gekomen. Achter die kap van die bij gekomen. Ons is nog goed, ons weet nou als je waar. As jy waar, Ja. Als jij nou zegt, deze army man, Paulus maar, jelle, stoer aan van die kant van die kant. Ja. Maar boete Wat staat er in? Dit is onrealistisch. Zo, ons achter die kap van die bij gekomen. Ons is nog groot geraakt. Hey, op my right. Maar wat ik al zei, wat voor Lusen, hè. Ik hoor, dat praat nou meestal van, zoals ik die karren opmaak, in die karren doen, en zeker goed op die karren zit, hè. Maar, wat voor mij die proces, of die proces, van als je een voertuig gaat schieten nou, je gaat nu die video maken, because wij, ik train nou, dan ik een paar video's van mijn kar maak, het is bijna moeilijk man, hè. So, ik denk wat voor jullie een beetje skye is, dat jullie een oog voor dit, ze weet wat de engel, ze weet hoe je dan te maken, verstaan, ik denk hij is meer waar alle inkomen staan, zoals je opmaken, is niks van die kar, je kar kan hoe mooi is, maar ze niet weet om je engel te vat van die kar, om mijn rechte engel te krijgen, wat de engel van boven, van onderaf je verstaan. So, vat met die rijproces, hoe? Soos die ding is die, ek het moes nou, soos ek gesê het, van die persoon het my geleer het. So hy het altyd vir my gesê, daar is altyd spots wat jy moet inkry. Soos kry eers die close-ups in. Dan gaat sy van na white, dan gaat sy op uit, dan sy kry sy die hele kar weer in. Dan kry sy weer kleiner details in van die kar. So, as jy gaan edit af, jy gaan nie sukkel op jou oude manier daar van, as jou clips recht by mekaar kom, in jou songs het jy by, en het val saam mekaar, en dan gaat jy vir self sien, die een clip en die ander clip, die tweede clip, die eerste video flow in met die tweede video. So het kan nie wel, sy by die eerste video maak jy nou makkelijk van die rims nou, nou wil jy sommer by die tweede video hier van die honde wat hy loop, het gaat nie sin maak. Verstaan wat ek sê? Soos ek vat die video's, ek het altyd die video's en die foto's gevat, maar nou vat ek die video's en hy vat die foto's op sy phone. Soos ek het begin op sy phone te skiet, hy het ooit ek 'n ander phone gehad.
toen zei hij van mij, nee, ze wil vat mijn phone. Smart, man. Begin ik met zijn phone de hele tijd zo. Achterna toen kreeg ik van mij op mijn eigen phone aan. Nou, dat is toen je phone en nou schiet ik video's op mijn phone en hij spat die foto's op zijn phone. Smart, man. Smart teamwork. Maar, om ook een gedeelte van je vraag te beantwoorden, mensen zien op TikTok en mensen sturen boodschappen naar die channel toe en we zien elkaar, zoals ik zei, als meer interactief en ik hou ervan, gaan ze kennen mensen persoonlijk basis, verstaan? Ik ken die persoon. So, als je moeilijk voor ons om een persoon te approach even zijn, dat is ook niet moeilijk voor die persoon. Hij hoeft je ongemakkelijk te voelen voor ons te approachen, want ons blijven in één gemeenschap, verstaan? So, stuur een boodschap. Alle apparaat, ons krijgt tijd in een plek en daarvan hebben we vat, dus dat toen hij zei dan en op een manier dan krijg je die video wat je ziet op TikTok. Smart, ja. Dat is wat mag En voor die feit dat ik naar jullie partijen moet jullie week, jullie quality week is gevaarlijk. Because jullie shoots en jullie foto's is smart, hoe moet je zeggen. De content is bij smart. Ik moet zeggen, ik was in love dat. Zo, hou aan met dat man, nee? Kom maar ook terug naar ons eerste afdeling, hè? Zijn zo zeggen ze aan door die dames. Bij die meeting kreeg ons praat voor die waarheid, bij die meeting kreeg. Ik wil gewoon voor eens dan iets soort van. En ik zie die foto's, dan zie ik die girls daar zo en dan ik kan stoeltje. Kwaad, bij binaan. Kwaad. Van niks reden niet. Verstaan ze? Zo als ze naar reden gaan voor die karren. Ik praat niet over die dames. Ja, ik praat over die dames wat nou als zit, met die perk. Als je ook maar voor die karren, kom je maar met die perk voor die outing. Het kan altijd weer wees. Het kan altijd wees. Verstaan? Hij komt naar je agenda. Verstaan? Ik weet die tijd toen ik misschien nog niet elkaar gehad had. Toen ik gegaan, niet net om karren te zien, maar ook voor mensen. Om uit te checken en zo. Verstaan? Ik geloof in zelf van die vrouw mensen kant ook af. Zij gaat niet altijd voor die karren. Ja, als iemand wat zei, dan, yo, ik like die bro. Visa man om, als een single, altijd type goed. Maar als socialize, verstaan ze? Ik versta niet waar vanaf je wit komt. Om het door dan is het man. Schade wie op de plaats. Als je nodig is, als daar voor socialize. Verstaan ze? Ja, ik kan komen zeggen ja geen. Zoals je was van die vrouw met een kar, maar is maar voor die culture daar. Verstaan je? Dat is dan altijd. Jouw rol is om water te gooien, als het maybe not, you know. Maybe als een kar. Sta je zo, als dat je dan zo. Ja, maar ik geloof aan mijn broer, zoals je zei, you know, het is wel. Als jullie naam zijn, meet and greet. Verstaan je? Zij denkt, zij van je chair aan te bij die kar kijken, maar zij de andere agenda. In baie mensen zijn gedachten is zo, van zij weet nooit, zij zien al, makkelijk, zij komt naar die dag, tv-kind misschien, zij zien op je phone, ja, je is een poster. Precies, nou zien die chair die foto's van jullie post. Zij als ik vrouw mens, of als ik mans mens even, zij zeggen wel klaar, ja, je gaat lekker mensen, dus man. Zo, je gaat voor mij ook lekker aantrekken, ik ga uitzien, hoe lekker daar. En soms is het niet wordt dat, man. Verstaan je? En je weet om een kar represent die ook, misschien bij die is en zijn fashion. Daar kan ook vies verstaan, die chair is in die klaskar. Dan check ze moest, ik wonder of die drijft. En zoals ik dan moest ook trend op Facebook, als het moest lelijke driver met een mooie kar. Hij trend moest dan op Facebook. Zij vindt eindelijk. Zij kan maar moeilijk is, man. Kar is vrij belangrijk. En zij krijgt zo van die vrouw mensen waar daar over langs wordt zit, dat man. Zo zou dan zeggen dat vrouwmensen is meer lief voor die kar als wat voor die jong. Zo die kar ween. Hartseervaring. Zo die cherries wat langs in die kar zit, die ons maar weet als je wel. Maar oké, nou bij me is het achter ook. Ik weet niet, als hij er niet staat, als hij achter zit, of wat? Als hij achter zit, dan is ik een baie kwaad om elkaar. Van een vrouw mensen hou van langs wordt zitten. Kijk, ik bedoel dat van die rechte emotie, zal achter zitten. Ja. Maar die was wel af zo. Die rechte mochies al achter zitten. Maar dan krijg je een baby mama of een die rechte mochies al zoveel zien te woord is. Die baby mama achter. Daar is mijn zit langs al die. Die rechte
Mochi sal die kar ry. Nee. Asseblief. En die skelm sit langs. Ja. So daar seats in hy kar. Maar so weet die skelm net die man ry. Hy kry die ander vrou met die ligte Dat wat dan nog dat ook ja. Baie van die karre wat julle Hulle sê. baie van die karre wat julle so afneem is al die 2 doors, het jy opgelet. Die smart karre, nee, is 2 deure. So die manne maak het op vir die sneak. En ek wil eintlik, ek wil weet hoe jy van die sneak en dis af maar. As dit nie categorie nie, maar as dit sê maar die inting, die fashion, die was 'n 2 deure tent, you know, lyk ek meer Vir my, en die 4 deure lyk maar familie reg en ons gaan nie baie, you know, 'n trek. vir my, ek het die geleentheid daarom gehad om 2D te ry en 4D. Ek hou nie van 'n 2D kar nie. Het lyk mooi. Ja. Het lyk sommer 2D kar, maar alles wat as dit is maar 2D. Het lyk mooi, maar is ongemaklik. En Maar dit praktisch is ook, terrible. ja. As die mense love gee, as jy uitklim by jou plek winkels wat jy nog gaat uit heeltyd. Dan moet jy eers die seat optel en dan dis gewoon agterin klim en is net baie ongemaklik soms. Jo, ek So, voel vir dan, my, my is preference ek is so 4. jonk. Hm? As ek so jonk. Hoezo? I was there once. Way back. Maar nou nog. Bij Opel is het nog zo. En hy het ook 'n Opel Ek wat ry op ja. Ja, hij was Opel is nog zo, ja. En die man wil altijd achter zijn, wil altijd uitklimmen heel de tijd. Hij wil ja. hy is lastig. Yo, Ek is dankbaar, ek is die driver want ek weet ek klim net. Die passasier is al ten alle tye uitklim om my dier op te maak. Hij is belangrijk, ja. Het werk net bitter uit man. Sure. Zo, ik woon in Oosterpalaat van die wet en zo aan hè. Zo, ja, ik geloof dat jullie vol met levens wat zeggen, staan ze nog te crime. 100%. 10.000%. 10.000%. Als het komt bij zeker installaties, vooral met E, dan jullie als nodig, voor alles je E in zit, coilovers, maar ik weet ik heb met coilies, maar mijn kar skat ja zo. Dus als je in mijn kar zit, die mensen klauwen, dat skat de hele tijd. Maar nou, stel je als je een coilies in zit, misschien E, moet iemand dan iemand gaan wat certificaat en dit doen. Of is het fijn, kan ik naar bed toe gaan, zolang mijn kar mooi is, of wat zal je dan nou zeggen? Oors gaan nou volgens je wet verstaan. En die wet ze uitgangspunt altijd wees safety mas nou. Ja. Hij gaat die scapegoat wees maar safety mas nou. Zo sal het Soos ek gehoor het van die coilovers dinges. Die ding van coilovers as dit koop, né, ek kry 'n sertifikaat by. So as dit insit, dan moet dit by iemand insit wat ook 'n sertifikaat qualified is want hy moet hulle ook aftik die werk wat hulle gedoen het. So as die traffic so aftrek, dan het jy bewys dat hy mag die goedes ry. Maar soos in ons kleerlinge sit hom aan die jaar dan in. Gou, hy sê nou sommer self van. Gaan sommer gaan sit hulle aan drink 2 biere boef sit hulle goed goed aan. En op die ou van die dag, mense weet jy maar jou veiligheid kom ook eers dan. Want jy weet jy wat kan gebeur, maar dit is maar nou nie die reality dit. Sy gaat nie altyd die geld wil betaal, maar sy wil ook soos jy man wees, sy kar mooi maak, maar sy gaan nou net die regte mooi gaan. It's a shortcut. En Wat dangerous is. As die nog eens. As ek kyk na, dis ek ons moet respect het vir ouens wat instans en is en performance en alle wat het kost geld. As rede, het kost geld om nie net die parte dat ek op die mama te laat insit, maar net so as labor. Leider dat ik eerst die dingen As geld om die goed te laat insit. ja. So daar is ook 'n rede hoekom mense voel ek kan dit doen. Ek meen soos ek as daar modifications aan my kar is, ek kan dit doen. So hoekom moet ek na iemand te gaan en vir hom betaal? Dis hoe ek voel. Verstaan? Hy is wat meeste mense maar dink op 'n van die dag. Van hy persoon wat betaal vir sy tyd. Was label. En hoe zullen gevoel dan oor die algemeen oor die term staan ze op te crime? Voel hulle maar ook eens in de oorlog wat traffic om een laakar te schrijven? Maar die ding is Of lachte, of al lachte. Ik praat nog behalve nou die dinges die zak in heidel. So lachte ook as 'n probleem. Misschien dat lachte het nog goed is. met hy is 'n probleem, Dis 'n ja. probleem ja. Maar traffic-cops, sy kry traffic-cop karre, tam traffic-cops en polismense wat ook in die staansbedryf is. Maar hulle is nog steeds teen jou. En die ding is die wat ek ook al opgelet het van die traffics en die polisie. Sy is 'n polisman op 'n traffic man, hè. Jou kar sy ry nou sonder nommerplaat miskien. Daai traffic-cop gaan nie vir jou af te trek nie.
jou, as miskien nou jou collega, hy gaan nie met jou aftreken, maar miskien nou kom as u, wat ook so na nummerplaat ry, hy gaan vir mas u R1000 boete gee, wat nie nodig is nie, van, man, sy kyk mos nou eindelijk teen mekaar, van, sy werk mos nou nie, as mos nou nie jou collega nie, so sy gaan vir haar, en wat, dat is nog als die reg nie. Dat is die veer nie. Hy is So, ek weet nie waar jy nou praat, dit staan. Ek dink nou, staan se crime, ek dink wat se crime is. Soos as jy jou, die platform as jou kar te laag is, jou kar moet 'n sekere hoogte is, en sê jy doen miskien modification aan jou suspensie van jou kar, dis nou suspensie miskien nou soos As jy kar opdoen. ja, as hy staan. Yes. Kyk Jy sê dit is 'n crime. Ja. Yes. Of jy gaan miskien nie so stint. Dit kan te donker as jy. Jy kan miskien sekere ligte net jy bestaan nou. Vir hy goed kan jy fines kry. Dan nou moet 'n crime eintlik te fine miskien, dat kan miskien jou dus geruk en ander goedjies bestaan. Ons jy mag nie daai goed doen nie. Nee, ja, seker goed maak jy mos nou nie. Alles het weer geapprove as jy. Ja, en vir al die ouens wat hy, van ek het way back in the day. Sien jy daar wie jou engine modify en dan klink jou... Ek soos oor die pops en bangs. Yes, heeltemal. Daai is ook 'n ding wat hulle mos maar dophou. Maar ek weet seker nou van jy, maar ek dink baie manne word kry dit pak af, nee? Baie manne word Nee, baie man kry pak af, nee? As meer net veel suspensie, hoe kan dit nou as jou ry is miskien te donker, jy miskien snaakse tipe hoofligte op. Dink dis meer waar ons op fokus. Maar as ek is soos my kar as 'n laag was staan, ek weet hulle feit. En dan die speed bump is reg. Yes. So gelukkig ek nie traffic so ek gaan nie fokus op iemand se kar laag as jy verstaan. Maar het gaan kies dan meer ek nou ook vir mense wil hê in die skool se jou kar is te laag bla bla bla, maar ek sien al toen ek dit was. Ons ek try maar nou ek weet mos nou waar ons gaan en verstaan. Maar ja, so ek moet wel julle opinie op. En dan iets lig. Ek wil die debate finally tot die einde bring. Coilish of wat sal julle sê? Coilish of Coil overs as wat jy mos so wat ek kan net sê, ek kan vir wat soos wat duidelik. Ek voel so reg maar. Coil overs of ek gaan nou try. Dis Afrikaans lei in Engels 'n klas met as jy vir my 'n set busy coil overs gee. Wat is coil overs? Coil overs as jy Don't me bro. Coil over is basies seker maar nou as verskillende setups van suspension verstaan. Sommige suspension setups is die sok is een kant, die spring is een kant, sommige is saam. Dit is sokkie is dit. Dit is gewoon begin. Toe hy is op praat suspension, wil ek toe kyk en ek wil sê, joh, wat is dat suspension? En hy sê, picture, wat is? Okay, but we learning. Ja. Ek leer. Kyk hier, okay, kom jy gaan gewoon net die van die introductie, né? As mens nou die wiel en dan mens nou die raam van jou kar. Dat jy maar sien, sommige die karre is tot op laag op die tyre. Nou hy gedeelte wat hy veroorsaak, daai noem ons maar sy suspension of wat so ewe. So, as wat twee tipe ways, as of jy sit 'n dingetjie in wat jy kan steel om laag te maak, of jy die eers wat mens so hy knopies druk en dan sak jy Dat kar. sê ja. Daai is waar. Nou wil ek help jou of jy Jy ken meer. wat verkies jy, die eers suspension of coil overs? Van my as jy vir my sê busy coil overs gee. Die ouens wat karre ken. As jy vir my sê busy coil overs gee, as ek dit kies behoor verstaan, maar as jy vir my entry, as jy moet sê, ek moet kies tussen miskien 'n entry level coil over en suspension. Innere tyd. En is suspension is daai ding, sorry guys, alles het dom klink in my mond. As so die kar sak aan met Hy is 'n suspension. Hy is amper soos 'n rubber ding. So wat jy druk en na voor en maak. Die trokke daai goed. Die trokke kom en uit. Terug nog as ja. Maar as ek eendag op my kar sal koop, ek sal eers suspension. Hy is net my, as dit 'n passie, dit dit mooi. Lyk baie mooi. Dus ja. Lyk baie mooi. Maar jy moet ook, as jy eers het in sit, dan moet jy kyk na jou veiligheid. Want jy kan ry met 'n gesin in die kar en 'n paars een beek. Wat gebeur dan? Jy kan 'n ongeluk maak. So moet man nie gaan met dit by dit moet man nie gaan met dit cheap. Dan kom by stance is 'n crime. Ja. Yes. Né? Chase daai as dit paars en dan. Ja. Dus dan. Maar sommige kere kan ons net sê, nee man, dit is 'n crime, want ons love it. Verstaan jy? Maar by enige tyd moet jy maar check, verstaan jy? Ja, soos En dit is ook my gevra net, ons daar platform vir die tipes karre, want is dit vir die kar, vir die pad gemaak, of is dit, you know, vir 'n separate meet? Jy kry manne wat hulle karre heeltemal
full out as stans kan maak. Dan kan hy nie meer op die Dan is hy net by pad. party, maar dan is hy net by shows. Net by Dan shows. compete hulle net by Dan shows. compete Ja. net in mekaar. Alright. En op zo'n manier vinden ze ons nou goed als gejaal, kawas producten en zulke goed. Dus die een zo wat ik ook nou gezien heb, die op TikTok, maar ze zeker hier in Durban goed, waar loopt zij winnen kar. Sure. Dus zij winnen hele kar in. Maar die competitie, KZN, PE, Gauteng is another level. Hulle is Daai is op levels Maar- wat jy self maar- ook jou. kyk wat doen hulle in hulle gemeenskappe. As jy miskien kyk na Katra. Katra is maar nie elke dag op 'n of elke naweek of by elke souspan en nie op 'n pietsie. Hy speel in die blokke. Die terrifics blok het af. Die gemeenskap kom en hulle sit daar en hulle koele bokse en whatever en families, as kinders ook evens, as manne wat control laat daar nie ouens in die pad en hulle waar die kar is nie. So hulle gemeenskappe laat vir hulle toe om daai te doen, om hy liefde vir van hulle noem dit 'n sport, om hy te doen. Maar het En is een sport, ons- die ons is mos nou gecompete in. Dis 'n sport. Dan Yes. is er een. Yes, wat ons hulle- net hy sê Ja. hulle Hulle overskat vir hulle Ja. reeds, ja. True. Maar nou, ons bring het gewoon huis toe. Ons bring het naar ons gemeenskap toe. Nou, ik denk een plek zoals Tabakbaai is ideaal voor dit. Ik denk, ideaal, ja. nou moet ons wacht voor zoals wat elke jaar of elke 6 maanden plaatsvindt. Zo, dat noemen wij. Zo dan het de raceroutes. Yes, Zo nou moet ons wacht voor zulke type events. Maar als een mannen dan kan die elke zondag gaan. Verstaan of zoals het back in the day was. Als er baie dingen verbeterd verstaan. En ik denk, op het tijd was het een ding geweest. Laat die politieke partijen fight daarvoor. Als nou doodstel. Dat is nou dood, ja. Als het doodstel. Tot het nou weer opkomt en dan allemaal voor een dag komt. Van tot vandaag toe. Als daar niet elke reden solutie geweest is. Niemand een plek afgebakend. Dus kijk eens guys. Die is available voor jullie zondag. Nee, ons het hele, al wat ons van jullie verras. Krijg je kritiek voor. Nee, jullie kan even, zo jullie konten kan misschien die plek hier. Vraag 10 naar een TV. En dan kan jullie misschien geld van maken. Niemand wil ook komen huis met hij reden solution voor hulle. Dus ik kijk eens aan. Ons schiet die dan voor jullie niet verstaan. Maar toen het nog weer populair raakt. Dan gaan we weer allemaal nog weer komen en zeggen nee maar. Die wetten zeggen nee kom guys. Die gaan willen helpen. Maar van my ne, as 'n hand in hand setup. Jy kan nie verwag die wet moet vir jou in die hand vat as jy nie die wet wil in die hand vat. Verstaan? Ek kan mos nie verwag as ek moet gesnyde springe ry. Die wet gaan nie vir my pak nie. Daar's lowering iets vir hy. Verstaan? Dit kos geld, maar as jy dit wil hê, jy wil jou kar moet so lyk dat jy effort insit. Jy gaan spaar, jy gaan harder werk of whatever om hy ding te kry, om hy look te kry wat hy soek. So as die manne die regte kanale vat, dan sal die wet vir ons ook aan die hand vat om te achieve wat ons wil achieve. En dis wat moet gebeur. Ons moet uit van waar ons mekaar aan die hand kan vat. Van die wet se kant af aan ons staan aan onze kant af, sodat ons kan sê okay, dis wat ons wil doen. Kom ons doen dit. Veral as jy wil laat gebeur, verstaan jy gaan moet compromise. Jy moet compromise. En ons almal wie die government gaan alles toemaak wat ons gaan bisa hou. Unify. Yes. So jy gaan moet compromise met hulle mee, sê ek, ons wil die ding hê, ons gemeenskap voel na op 'n Sondagmiddag en die gemeenskap ons het hier issue, so how can we take hands? Yes. Sê, nou wat julle praat van die dinge en ek kry 'n idee van wat julle regtig doen. Ek het 'n braaf wat ook dit doen. Byron Smith en hy sê van Atlantis dan as hy doen ook die content karre. Okay. Ek het nog match want ek het nog into cars. So, as hy praat as hy op blink en ek weet hoe vat praat. Ja, baie interesting. Ja. Dat is aard, ja. En ik wil nou op punt wat ik voor genoemd nou. Als we praat van die staatskarren. Heel gepraat van die goed snijden. En dan spaart die voorstel voor die rechte type ding. Nou, hier die wiskus. Normally met een man kaap toch al, als je met oren op tekenen of wat ze even wel goed, ne? Als ik naar mijn voeten nou, wel een beetje opdoen. Takje inzet, coilovers inzet, misschien het mooi maakt. Systempie. Wat zullen jullie aanrijden voor die mensen in die wiskus? Wat zullen jullie personal preference? Jullie zijn oké, jullie moeten, maar wat zullen jullie aanrijden? Naar wie toe kan mensen, of wie zullen aanrijden naar wie toe moet oors gaan in die wiskus? Om zulke type dingen te doen. Ik het een praat wat ik het samen groot geraakt op school. En die zei company zijn naam. Daily Customs. Zou dat zoals in Hazel geleden. Hij blijft Vredenburg. Nou, hij doen e-setup, coilovers. Hij zet
systems in kar en as jy miskien 'n fun wil op jou kar sodat jy doen allei wat jou kar wil mooi maak staans. So ek sal iemand voor en hy ken iets of wat hy doen. Okay. So ek sal vir iemand aanruim na om toe te gaan. En sorry, en hy is supply and fit. Ja, supply and fit. Supply and fit. Maar is nie dat wat dit doen nie, as baie ander ouens wat dit doen. As Maar hy is deel Tepo, van julle as netwerk. Ja. Kurt, hulle wat performance modifications doen, as baie so baie manne, ek kan nie al die manne noem nie. En ek val dan verskoning af voor, maar as baie ander manne wat dit ook doen in die gemeenskap en verstaan. Of die manne registered is, kan ek nog nie veel 100% sê nie, Maar maar as ek kan doen, ek kan dit doen. daar's manne wat dit kan doen. En Ja. dis al die ons wat die registered is wat die beste werk doen. Ek Because we need to change the register once. Ja, sommige tye is jy ook miskien 'n mechanic by die werk, By die werk. van my werk van die huis af. So nou mense gaan nou sê, die business is geregistreerd, maar die man is 'n qualified mechanic. Die man is 'n qualified welder of die man is 'n qualified fitter, verstaan? So ek ken nie werk, maar hy werk van die huis af. En hy Verstaan? sê nou baie kere. Maar nou kry jy van die manne wat greedy is. Hy soek net geld. Nou wat ek vir hom sê, jy bring jou kar na my toe man. Ek ken iemand. Nou doen ons dit sommer self hier. Môre kom hy terug na my toe as hy my braat toe by jou kar hier by my uit is toe sy reg. Ja. En hy sê dan wat mense nie soms te kan. En vir al die karre, vir al die karre. As altyd restaurering van die zijn nou makkelijk enig is het bijvoorbeeld. Dus is aan elkaar wat die mannen. Zijn nou een maand met jou nou beginnen lik jou Dan gaat hij terugkomen naar mij toe en met mij zeggen, nee man, ik moest dit verwacht. Als je komt makkelijk, misschien zoals, zij dan niet, die is misschien een decent zitten wat in een zit. Zij moet nog niet een zitten van er zit, want zij wil nog niet op die pad is. Want als moet nou kinderstijd moest nou buiten kan. Zij nou, dat gaat ik altijd zo werken. Kinderstijd was hier, kinderstijd. En zo wordt veel buiten. Als vandaag zijn leeuwen gaan, die mannen karren. Die mannen dachten ze gaan niet door motie krijgen. Girls get your own So die manne doen hulle karre vir die chair op die Ja, nee. Nee, moet sê nie dit. Ik heb nog eens dat zijn, hè. Ja, jy moet dit sê. Ik heb nog eens dat zijn. Even een vrouw mensen, dat komt bij karren of mans. Zoals, ik denk als een man wil het doen voor een vrouw niet. Als je dat doet, dan is het maar voor een mens, maar kar is voor jezelf, man. Ja. Ik wil, als ik wandel, wil ik terug naar mijn kar toe zeggen, hij is smart. Of hij wil mijn kar pakken, wil ik niet, hij is mijn trots, hij. Niet voor anti-machine. Of mas iemand zien, wanneer man, je wil met achterhoofd zitten, hij moet 100%. Ja, as 'n groot trots by. Get your own wheels. Kry jou in 'n bakkie. Independent. Ja. Oké, ons wat we aanvoeren, hè. Wat zullen we aanvoeren? Niet kortelijks. Wat zullen we aanrijden? Zeg nou aan stenen, wat je, jouw kar zijn naam weer. Ons nog niet een foto moest nog aan die kar zien. Wat Wat kan You je? can't see me. Drijven. You can't miss Triangle, ja. Jy moet my sien. Daai kar actually, het ek 'n foto gesien. Maar man Zauber, Amarone, wat hulle het opgedoen het en het lyk Smart. het lyk smart. Hulle het Asus wense dan gezet. En toe hulle BBS opgesit met 'n fun. Jo, hy kar lyk smart. Maar die ding aan die van die ram. Daar moet 'n dun tyre op sit. Laat jou kar nog mooier kan lyk vir die looks ja. Oké. So jy kan miskien 'n 195 so rond 40 so. So jy kan nie wel met 'n staanskar met 'n bakkie tyre op. Dit gaat nie weer. Dat gaat nie weer. denk je niet. Misschien nou en dan bij Opels. Denk het wel right, ne? Ja. Bij Opel denk het wel right. Ik was sinds nou en dan. Maar ik denk voor eerst, waarschijnlijk niet. Voor jou niet misschien. Right. Ten laatste rijden waar je top is wat laat afstelen. Weet jy, ek is nou nog die oor dit. Jo. En hy se ding wat die manne hou van steel Ja, toppies. nou nog maar waarom. In pizza. So ja, guys. So wat ik kan zeggen is, ne? Ik zie jullie bijdrage aan die culture. Jullie maken goed verschil. Ik moet zeggen, Sultana, die prachtige karren. Mijn hart brandt als ik alleen mensen aan niks zien. Ik heb er niks aan. Ik heb hem verkoop, maar ja, als ik die bijen rijden, ik zie er niks aan. Mijn hart brandt, maar die bijen mooie karren. Ik ben in die Westkust ook. Ons die karren hier is stop. En ons zijn nodig als jullie om het te display bestaan. Ik wil soms die man niet die voelt, maar die man is ik zeg, ik weet niet, maar die video, ik heb dat maken weer voelt. En dat is waar jullie komen. En ik weet voor nou, jullie doen het voor de liefde. Ja. Als er jullie doen het voor de liefde, dat is ook een week zo goed is. But along the line, moet ik kijken op een meet and greet houden. Ik geloof jullie wel camera's even staan. Ja, hy is Ja, hij is in mijn naam Ons staan. hulle show opsit daar nie. Nee, because so ik zeg, it's nice, die iPhone, even met die podcast, die iPhone, perfect Ja. staan.
maar een camera geen de ander effect, ja. So je ziet maar groeien, maar omdat develop. So ik geloof met dit je kan kijken naar het en misschien kijken wat we kan doen om jullie financieel te staan. En zij doen dingen met de liefde, maar Soms moet je ook beter danken dat je moet rijden. Als koers te zijn bijvoorbeeld. Yes. Dat is idee over de podcast, voor ons klaarmaken. Voor ons klaarmaken alsjeblieft. Ja, dan even nog een vergeten. Nou, kun je laatst weekend gehad, Weet je van mijn boek? Paleis geweest. Yes. Jammer jullie, maar anyway, ons lees uit Romans 12 verse 12. Be glad for all God is planning for you. Be patient in trouble and always be prayerful. Nice. Sterkte voor die nieuwe week. Dat is weer die week alweer. En hij is ook voor jullie veel journey voor het doen. Yes. Weer eens van mijn kant bij ons. Ik love wat jullie doen. Ik bedoel het. En ik zeg, jullie inspireer. Jong leitekens man. Hulle dat nodig bestaan. Baie van die mannen, zoals ik zei, jy sien maar net in die pad. Maar dat is een mooie kar was staan. Je ziet misschien dat die twee jongens op. Hij kijkt ook naar jullie, dus ik kijk jullie. Beweeg met die kar, jullie maak je video zo. Baie wil zo jullie wist staan. Niet allemaal is nodig om een procureur te wezen wat is. Som ze komen nodig in de gemeenschap. En ook met een mooie kar is het nodig in de gemeenschap om voor jou ook soms te pushen om te doen wat je wil doen. Staan. So dankjewel man voor jullie contribute in de gemeenschappen. Maar Jules, iets van jouw kant van Olas? Ja, mijn braak, kijk, ik ken niet much van die goed te nemen broers, zoals je maar gezien hebt. Maar hou aan met je wat je doen, mijn broers. Ik zeg altijd, zolang je niet passie en liefde heeft voor het verstaan. Ik weet niet waarvan jullie praten, maar ik kan zien jullie weet waarvan jullie praten. Dat is wat interesting is om te zitten en luisteren. Mensen ook klop mensen lots, verstaan je? En dat is een van die moments waar ik ook besef het, dat dat mensen buiten kan met een totally different reality of life. In wat hulle van like, my bro. Verstaan je? As een redelijk fair stretch van my daily life conversation het en mensen meet. En ons hele dingen zijn nog niet meer helemaal ander. Wake up. Om zo te zeggen dat, hey my bro, alles gaat niet over sport, politics en jokes en dingen. Verstaan je? Dat is een hele culture van karre. Zien ze? En dat is ons wat die karre doen, dat is ons wat die karre bemarkt om zo te zeggen. Die culture lieben dat dan. Verstaan zo, ja, my bro, so jullie, dat is mensen wat die karre doen. En jullie zijn mensen wat die mensen helpen supporten. En nou aan met dat jullie doen. Keep the passion for that. Yeah. Lady, something from your side? Ja, van mijn kant af, ik is baie trots vir die feit dat jy 'n matrikulant is, maar jy is goal-oriented en jy wat jou gedeelte dat julle brotherhood share en support mekaar reis vir my baie mooi. So asseblief register julle business. Because at the end of the day moet julle werk towards a bigger thing. So en sterkte met jou laaste jaar. Focus op die goal. En het is baie mense my vra, jy nou sy skiet maar so baie karre, nou wat 'n karre dan sy met jou matriek afskiet. Dan dink ek dit ek het ook al so gedrelend dink ek nou al baie mooi karre geskiet. So wat 'n karre ek dan vir my kry. En nou aan die mense check en wag. Baie Hulle gaan baie wel verwag, ja. Maar level up die verwagtinge gaan groot is, ja. Wat is jou droomkar as jy eendag miskien moet so check dat jy ook so 'n kar afneem? Wat 'n kar sal dit wees en hoe moet dit? Ek sal eendag wel graag 'n Porsche wil skiet. 'n Porsche. Hy was altyd my passie, ek like so Porsche. Vind net hoekom nie, maar as dit 'n mooi kar in 'n Supra. Hy is die twee karre wat ek sal graag wil skiet. Van ons het wanneer hier so 'n lange baan op twee GTR's geskiet. Wat ek en hy het voorbij gery. Toch reverse was te sê kom kusraf toe vrye mense. Gaan dus en hy is 'n man van hy hou van gesels met mense. So hy gesels lekker met ander mense. Dus sê kom my broer hy moet praat, né? En hy gaan hy gaan praat. Later en toe sê die mense vir net kom sit maar julle kan van 'n gesels hulle met ons wil sê en of help hulle vir ons nou met wat hulle besig is. En hulle was besig met 'n projek. Met 'n projek so hulle het klom geld daar gesit. Vanaf skiet ons hulle en hulle het nog al sê vir ons vergewys aan hulle huis. Smart, nice, ja. Come on. Ik love hy, man, ik love hy. Maar ja, ek wil net sê, ek is proud op ons pad om ook sy laities, as wat so speel in die pad, en as so nou die dag, kom maar kar wat ek skiet, wat ek hotel my op ons gaan die soet gaan doen.
as kry die manne, content up, gaat hy manne weer content up. Oh, that's So, Eh, dis ook nie paraat, ja. Hy manne motivate man, aan die pad en so. Dis ook nie paraat, En ja. so as ek miskien skool toe loop, as daar die manne happy, ook as kry die manne, content up, sê ek al, hey manne, so, ek like soms so, ja, gewoon hulle, allemaal aan die blok, as jy van afgaan sê, hulle support me, ons support mekaar aan die That's blok. beautiful. Ek sê yan, die man is 'n contributor in die gemeenskap as Ja. net, sy kan dit tel man. So, Sure. guys, aan my kant daar baie dankie man. Ja, baie hou aan. Wat jy loop toekomsplan even af. Ek sal eendag graag 'n fotograaf raak. Ah, sê. So, In 'n malleruit. wat? Okay. Malleruit. Maar dan dat. Dat is amper so spoilermaking. Oh, Ja. ek bedoel Specialized. Maluneer. Ik wil hem wel raken, ja. Nee, ik is klaar mee. Ik moest nog klaar mee bedrijf. Ik moest nou alleen zo. Maar ik Maar hou van... vir die content opsie wat Ik wil baie graag ons moet weer naar die YouTube. Naar die Here we YouTube go. toe. Ja. Verstaan ze? Ik wil baie graag. Ik hoop man alle goedjes krijgen. Ik ons wil in die richting. en jy is nog op YouTube. Ons is nog op YouTube. Ek het 'n YouTube account nou in die weekend oopgemaak, maar ek het dit nog nie uitgerust amper soos 'n link, 'n link uitgerust. Ja, ek gaan nog. Ek moet eintlik die weekend reggee want die naweek sou wat ons na toe gaan. Maar wil ek eintlik 'n hele vlog skiet van Nice. Vrydag Here we af go. tot die Sondag Here toe we wat ons go. huis toe kom. There Ja. we go. As ek kom by YouTubers, kyk baie YouTube video's van ander karre ons. Ja. It's baie easy. Sy hoor jy kan lang content, maar jy maak klein clips op Facebook post. En altyd belangrik. Jy cover art. Ja. Altyd doen. Ja. And there you go. So, it's easy man. Jy het klaar aan die begin, so YouTube is baie maklik. Ja. Ja. Maar baie dankie ons en stay safe met die journey. Baie dankie. En heel erg ek gaan weer sê julle doen baie vir ons gemeenskap. En ons baie leid is man. Ja. Dankie. Episode 69. En die girls asseblief wat so En ek wil ook sê agter dankie vir almal van hulle wat ook pos ingelaat kom het om op die couch te sit want ek weet die couch is nog eens bietjie warm joh. Ja, en voor begin ja, op TikTok content up. Julle kan hulle follow asseblief né. En Facebook is op pad en YouTube né. Maar die naam content up baie belangrik. Die naam content up. Onthou hy naam. Né? So sal guys. So, Baie nice t-shirts ja. Jy het ons die link gestuur op die groep. Ah, Ik ga, ja. Ik is nou bij interested. Oh, that's nice.